Please, will it be back? Yeah. After three. Yeah, don't want to get yes, yeah. Ekel vir julle baie dankie sê vir dat ek gekom het. Dit is waar hierin van Leia Sykaro en Jessica. My broer sou die ongeluk nou nie hier nie, maar van my kant af daar is die woorde wat ek kan gebruik om dit op hierdie ongeluk te uiter. Maar net om te kan sê dankie. Dit is nou weer verdering in die hartheid om te kan sê. Dit is altyd wat 'n man die moeite af om te kan sê, kyk jy, ek moet keer help jy. Baie van ons mans het die trots in hulle sak om te kan sê, ek moet keer help. Maar die oomblik toe dinge gebeur, toe het ek 'n keuse gehad om te kan sê, Here stuur in die wat nodig is, wat hulle hand kan uitreik. En vandag kan ek weer eens sien, maar God is in werking. En is nog elke dag, het nog nooit verander nie. Ongeag omstandighede van ons elke keer. En ek sien hier's verskillende, ek sien nie, as jy nie bekende gesagte, dit is gebaar. Maar baie dankie. Ek kan nie so op my nerves wees nie, want dit is ook iets wat ook seker maar weggebrand het. Maar van my kant af, ek kan nie eens 'n traan stortie, want hoekom, ek is te dankbaar. En as die trane kom, en dan ek sal dit maar later stort. Ek bedoel nie dat ek nie white. Maar van my kant af, Jessica se kant af, sy is nog een wat baie praat nie. Ek sê vir julle, baie dankie, baie dankie, baie dankie. En as julle soms het wat gospel betrek, jy kan ons gaan search op Google, Instagram, TWZ. Ons is bereid om ook 'n klip op julle party te rol. Ons is gospel performers, motivational speakers, so as dit is wat ons ook kan help, ons is willing om dit te doen. Maar van my kant af, onder hierdie lekker bom, sê ek vir julle almal, baie dankie.